Ons doen gou hierso 'n paar 'n so 'n bietjie indexing. Wat het jy nou al gedoen? Wat se karakters? Okay, dit het begin by Puna. Ja. Toe het ek nie lank daarna nie het ek actually so 'n romantiese tipe karakter in 'n telenovelle gespeel. Wat Willie Estreisen hulle ook gemaak het Hart van Staal. Hart van Staal. Hart van Staal, my naam is Burger daarin. Dit het soos 'n romantikus gewees en Puna was nou obviously nie noodwendig die romantikus nie. Hy was ook 'n romantiese ou. Maar die skrywer. Ja, meer jou rower tipe romanse. Jy sê rower ou gespeel die romantikus. Okay, yes, wat in die volgende? Toe het ek gespeel, jy sê wat het na Hart van Staal gekom. Ek probeer nou dink op die acting. Ek dink toe ek vir 'n ruk stil op die acting front. Ek dink toe daai Leeuloop brigade begin met daai Woudekom Leeuloop moves, jy weet, toe dit so half oorgevat vir 'n ruk. So daar is die rugby man. Ja. En toe ek het ek toe ek so 'n bietjie teater gedoen. Ek dink toe ek Johannes die Doper gedoen en toe nou ek het so 'n bietjie binnelanders ook aangevat. Hierdie lys. Ek ekskuus, getroud met rugby ook. Yes. Dit het ek gedoen. So die lys lyk wyd. Ja. Wat kan daar nog wees wat jy nog nie gedoen het nie? Jy sê ek wil nog, ek moet sê ek dink daar lê nog 'n movie of wat voor. Ek het actually so een movie ook gemaak wat comedy was en ons is van plan om nog so 'n komedie te maak. Maar miskien 'n ek het een keer so bad guy gespeel in 'n theaterstuk jare terug, maar miskien moet ek op die movie front. Ja, so bad guy speel. Like a real bad guy. Ja. Hoe is jy met die Engels? Miskien 'n lekker Engelse karakter? My English isn't that bad. I've worked on it the last 2 years or so. Isn't that bad? die rede hoekom ek jou so uitvra is, want ek het vir jou so 'n uitdaging aan die einde van ons chat vandag. Okay. Wat dalk iets gaan wees wat jy nog nie gedoen het nie. Oké. Okay. Miskien vir 'n goeie rede. Maar ons vind nou meer daaroor.